Goeiedag. Dis lekker om weer saam met jou te kuier. So saam met die woord van die Here. Het jy al ooit gewonder of die Here regtig bewus is van jou bestaan? Ek het 'n man geken wat saam met my gewerk het en ons het elke week gesels. Maar selfs na baie jare het hy nie my regte naam geken nie. Hy het my altyd op 'n ander naam genoem wat nie my naam was nie. Mense tree dikwels op asof ons nie eers bestaan nie, maar God weet nie net dat jy bestaan nie. Hy ken jou op jou naam. God hou rekord van elke voeltjie wat sterf en van elke haar op ons kop. En indien hy dus ingelig is oor hierdie onbelangrike detail van ons lewens, dink jy nie dat hy selfs nog meer omgee en nog meer ingelig is oor daardie lewensbelangrike sake waarmee ek en jy so dikwels worstel nie? Somtyds wil ons nie betrokke raak by ander se seer omdat dit vir ons te veel is om te dra, maar God draai nooit sy gesig weg van ons nie. Maak nie saak wat gebeur nie. God is sensitief, hy's genadig, hy's teer, hy's liefdevol, hy's sorgsaam en sag met hulle wat in 'n stryd is. En die probleem is egter dat ons dikwels te midde van die stryd so daarop ingestel is om na mense uit te reik vir hulle hulp, dat ons vergeet om te sien dat die almagtige God besig is om eintlik na ons uit te reik in ons oomblik van swakheid om ons aan te raak. So kom ons lees vandag saam in Johannes wat Jesus oor Nathanael sê. In Johannes 1 vanaf vers 47. Toe Jesus Nathanael sien aangestap kom, sê hy oor hom: "Kyk, daar is 'n opregte Israeliet, 'n man van suiwer inbors." 'n Opregte Israeliet. Dis nogal mooi woorde as iemand van jou praat of na jou verwys as 'n opregte persoon. Die feit bly staan dat Jesus ken ons. Daar's nie 'n masker wat ek kan opsit of iets anders kan voorhou wie ek nie regtig is wat Jesus nie deur dit kan sien nie. Jesus ken my diepste binneste. Hy ken elke begeerte van my hart. Hy weet alles van my. Hy weet nie net van my nie, maar hy weet alles van my, wat ek dink en wie ek is. Jesus, as ek voor hom staan, staan ek as 'n eerlike mens voor ons. Hy weet wie ek en jy is en ook wie ons kan wees. Jy kan oneerlik wegkruip vir die res van jou lewe of jy kan eerlik agter hom aanstap. Hoe kan jy wys dat jy aanvaar dat God jou regtig ken, dat jy oop en bloot vir hom staan en dat daar niks verborge vir hom is nie? Ons kan ook net op hierdie plek van eerlikheid bereik as ons deur die Gees wandel. Die meeste mense kyk soggens in die spieël voordat hulle by die huis uitgaan of die huis verlaat. Waarom? Omdat hulle goed wil lyk. Maar daar is iets wat baie belangriker is as ons haarstyl en ons mooi klere. Ja, die persoon wat ek innerlik is. Dit kan maak dat ons vir ander mooi of lelik lyk. God se woord sê reguit dat ons geneig is om te doen wat sleg is. En die neiging van die mens se hart is sleg van sy jeug af. Jy kan dit gaan lees in Genesis 8 vers 21. Maar as ons eerlik wil wees, moet ons dus teen ons ingebore sondige natuurlike neiging stry. Byvoorbeeld, as ons hart ons wil ooreed om iets slegs te doen of te sê, kom ons met 'n ander neiging. Kom ons met dit wat die Gees in ons hart te fluister en sê, maar ek wil eerder dit wys. Ons het 'n keuse. Ons kan besluit om 'n slegte gedagte te verwerp en ons kan eerlik bly ondanks al die oneerlikheid om ons. Mag die Here ons vandag help om eerlik voor hom, voor mense te staan sodat hulle Christus in ons lewe kan sien. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons wil U liefde, U sagmoedigheid, U nederigheid aan ander mense wys. Help ons om vandag eerlik nie net met onsself te wees nie, maar ook met ander. En dankie dat U ons daardeur deur U Gees lei. Amen. Ek groet U, mag U 'n mooi dag hê en mag die Here U baie ryklik seën. Sien jou môre. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou.